Goeiemôre aan julle allemaal. Ek groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en die Christus wat woon in my, groet die Christus wat woon in jou. Amen. Ja, so makkelijk en so vinnig verander omstandighede en situaties. Dit het my so laat dink aan slechte goed gebeur met goeie mense of met goeie goed gebeur met slechte mense. Net in een oomblik kan een mense lewe verander. En dit is precies wat er die afgelopen week gebeur het, toe die staatspresident weer aangekondig het, dat ons met verminderde getallen in die kerke mag bij elkaar komen en in die open lig, is ons vanmorgen weer als Klipfontein Basileia gemeente online en net online beschikbaar. Maar dankie dat jy ingeskakel het, saam luister, en ons is bezig met die thema Lig vir die Wêreld, en dit is Jesus, en vandag sy subthema is Kersfees is super persoonlik. Kersfees is super persoonlik. Vandag gaan nie baie meer gaan as oor die Kersverhaal nie. En hoekom ek graag die Kersverhaal vandag op die tafel sit, is omdat ek wil seker maak dat ons allemaal weer hierdie jaar Kersfees hierdie story hoor. Ons het baie keer een versoek om te sê wat jou Bybel en begin in die begin van December en lees niet weer die Kersverhaal of nabij aan Kersfees, vat net jou Bybel en lees om weer, maar ek wil vandag seker maak. Ek dink daar is talle mense wat so bezig is en so bedrywig is, en dat een mens bezig is met jou eie stilte tyd en bezig is met jou eie program, dat voor een mens jou oe uitvee, is het Kersfees. Iemand maak die opmerking om te sê, binnen 2 weke skryf ons 2021 en nie meer 2020 nie. Wat baie interessant is, is dat hierdie Kersverhale kry ons in die evangelies, die eerste 4 boeke van die Nieuwe Testament, maar daar is een baie groot verskil tussen hulle. Matteus en Lukas beskryf vir ons hierdie Kersverhale, vertel vir ons van die krib, vertel vir ons van die geboorte van Maria, vertel vir ons van Josef, en so kan ek aangaan. Terwyl Markus weer as het ware met die deur in die huis val. Ek herinner my eendag kom sien een pastoor my en dan staan by ons voordeur en ek sê vir hom waaroor hy my kom sien, maar hy kan sommer met die deur in die huis val en hy kry so 'n verdwaasde uitdrukking op sy gesig en hy bly net daar staan. Na 'n oomblikie toe besef ek my het nie idee wat hierdie uitdrukking beteken nie. Dit is 'n Afrikaanse uitdrukking, val met die deur in die huis, en dis presies wat Markus doen. Markus 1 vers 1 begin so. So begin Markus sy evangelie. Hier begin die goeie nuus aangaande Jesus Christus, die Seun van God. Dis sy inleidende sinnetjie, dit is wat hy sê aangaande Jesus, en dan onmiddellik gaan hy oor na Johannes die Doper, wat besig is om die mense te bedien. So hierdie vooraf gedeelte in sy lewe raak hy net dood eenvoudig glad nie aan nie. Johannes in sy evangelie, hy is die 4de evangelie, Matteus, Markus, Lukas en dan Johannes. In sy evangelie doen weer heeltemal 'n ander ding. Vir Johannes gaan het nie so seer oor wat gebeur het nie. Julle sal onthou dat hy baie goed in sy lewe ervaar en beleef het. Ons het al by Johannes 'n oomblikie stil gestaan. Hy het beleef hoe dat Petrus gekruisig is. Hy het beleef hoe dat Paulus onthoof is. Hy het beleef hoe dat die kerk vervolg geraak het. Hoe dat die Jode by hulle duisende gekruisig is deur die Romeine, hoe dat die kerk vervolg is, hy is deur 'n moeilike tyd. Hy het die bediening van Jesus beleef, hy het die opstanding beleef, hy het die hemelvaart beleef, hy het Maria beleef, want hy het haar groot gemaak, hy het sekerlik daai geboorte stories oor en oor in sy lewe gehoor. Maar vir Johannes gaan het nie oor die wat nie, maar vir Johannes gaan het in sy evangelie oor hoekom dit gebeur het. Hoekom het gebeur wat gebeur het? Hoekom het Jesus aarde toe gekom? Waarom het hy hier gearriveer in die wyse en die manier waarop hy gearriveer het? Ek gaan sommer vir jou vat na die begin van Johannes evangelie en vir jou sê, so begin Johannes sy evangelie. Johannes 1 vers 14. En die woord het mens geword en onder ons kom woon. Of ons kan as het ware sê, kamp opgeslaan. En dis precies wat Johannes wil sê. God het mens geword en God het na die wêreld toe gekom. En die rede gaan ons nou sien, want hy gee vir ons graag die hoekoms en nie net die wat gebeur nie.
Johannes 1 vers 9. Dis hoe hy sy evangelie begin. Hy is die betrouwbare lig wat elke mens verlig. En hy was op pad naar die mense wereld. En dit is Kersfeest. Kersfeest vier ons, hy was op pad naar die mense wereld. Kersfeest is Godse geskenk aan elke ene persoonlijk. Het gaan nou weer daarbij terugkom. Maar dit is hoe Johannes sy evangelie begin. In vers 12 sê hy, aan allemaal wat om echter aanvaar het, die wat in sy naam gloe, het hy die recht gegee om kinders van God te word. Een baie bekende versie. Wat ons bij Johannes krijgt, is dat hy een baie persoonlijke, directe benadering. En allemaal wat in hom gegloe het, wat Jezus aanvaar het, dat allemaal is jij en is jij en is jij en is jou bierman en is jou oud saam met jou werk en is jou ouders en is jou niggies en is jou neefies enzovoort. Noem maar op, dit sluit jouself natuurlijk in. En die wat in sy naam gloe, die is elke ene persoonlijk. So Johannes het een baie persoonlijke, directe benadering in termen van die komst van ons Heer Jesus Christus naar hierdie wereld. En ons kan gemakkelijk sy begin van sy evangelie baie persoonlijk interpreteer door te sê jy, jy en jy. Daarom is ek en jy al die hoekoms en die waaroms wil weet. Hoekom en waarom Jesus gekom het? Hoekom en waarom God op hierdie bepaalde wijze gekom het? Hoekom en waarom daar sekere goed gebeur het? Dan moet ons blaai naar die Johannes evangelie. Daarom is die Johannes evangelie ook een baie lekker en een goeie evangelie om te lees wanneer een mens so pas tot bekering gekom het en jy graag meer wil weet aangaande Jesus. En daarom aan die einde van sy lewe, toe Johannes so terugkyk op sy lewe en hy besef al die goed wat in sy lewe gebeur het, alles wat hy waargeneem het, alles wat hy beleef het, wanneer hy so terugkyk en hy vat die pen in sy hand en hy moet nou begin skrywe, dan kyk ons aan die einde van sy boek, aan die einde van die evangelie van Johannes, dan sien ons in vers 31, hierdie tekens is opgeskrywe dat jylle, en dat jylle is jy en jy en jy, elke ene van jylle, dat jylle moet glo dat Jesus die Messias is, die Seun van God, en so dat jylle, dit is jy in Engels staan daar you, en jy kan you in enkelvoud of meervoud vertaal, en as een mens naar die Johannes evangelie kyk, dan is hy baie persoonlik, en hy rig sy woord baie persoonlik tot my en jou. En daarom moet ek en jy dier aan te hou met glo, kan ons die lewe hê in sy naam. En dit is die Johannes evangelie. Dit is hoekom ek en jy, skrywe Johannes, een baie persoonlike verhouding met ons hemelse Vader kan hê, omdat die Here Jesus Christus na hierdie wereld toe gekom het, omdat hy mens geword het. Johannes wil hê dat ek en jy moet weet, dat Jesus gekom het vir my en vir jou en elke ander jou in hierdie wereld. Hy het gekom, hy is gebore, hy moes sterf, dit was sy roeping, dis waarvoor hy gekom het, en die gedachte aan 'n persoonlike verlosser lewe sterk in die lewe van Johannes. Ek dink, toe Johannes aan die einde van sy evangelie kom, en hy moes neerskrywe oor wat gebeur, en hy dink so terug aan sy lewe, dan dink ek, kan hy net vir een oomblikkie dink, dat die almal vir wie Jesus gekom het om te sterf, het hulle aanvankelijk gedink, is net die Jode. Hulle het gedink dat hierdie Messias, hierdie Jesus het gekom vir die Jode en vir die Jode alleen en vir niemand anders te nie. Hulle het dus eindelijk een verkeerde agenda gehad rondom Jesus. Hulle het een bepaalde verwachting gehad rondom die Messias en dat hy sou kom. En nou dat Johannes terugkyk op sy lewe na hierdie absolute 60 jaar nadat Jesus as het ware hemel toe gegaan het. En hy kyk terug, dan besef hy dat hulle het een foutiewe agenda gehad. En net so baie keer in ons lewens het ons een foutiewe agenda rondom Jesus. Ons sit Jesus graag in 'n boksie. Ons wil graag hê hy moet lyk en hy moet optree soos wat ons wil hê hy moet lyk, soos wat ons wil hê hy moet optree. En nou as Johannes so moet terugkyk in sy lewe, dan maak hy seker dat ons moet weet en dat ons moet verstaan dat het gaan nie net oor die wat van Kersfees nie, maar het gaan oor dat Jesus as 'n persoonlike verlosser na hierdie wereld toe gekom het, dat God hom as het ware as 'n geskenk vir ons elkeen gegee het, vir elke ene van ons. Ek dink as Johannes hier was, en hy sou nou vandag hier instap, en hy sou aanlyn kom,
en hij zou hier sit waar ik nou op die oomblik sit, dan denk ik, hij zou voor ons een bepaalde vraag vragen. En dit is, glo jij? Glo jij? Glo jij in hierdie Jesus? Niet net glo jij wat daar gebeur het nie, maar glo jij in hom persoonlijk. En dit is een baie belangrike element van Johannes. Niet dat ons alleen glo nie, maar ook dat ons sal glo in dier Jesus en in niemand anders te nie. Hoe begin Lukas sy evangelie? Lukas is heeltemal iemand anders. Lukas is een medische dokter en hy hou van orde en hy hou van preciesheid en hy hou daarvan om dinge reg te doen. En daarom begin hy sy evangelie deur te sê, hy het gepraat met baie ooggetuies, hy het gepraat met mense wat alles rondom Jesus gesien, beleef en ervaar het. En nou skryf hy sy evangelie. En hy probeer dit orden en hy probeer dit in een ordelike verloop skrywe, zodat die gebeure mekaar as het ware chronologisch kan opvolg, soos wat het eindelijk gebeur het. En daarom, wanneer hy hierdie Jesus gebeurtenis, hierdie Jesus ding beskrywe, dan begin hy dit so in Lukas 1 van vers 26. En hy fokus, wanneer hy begin, op Maria. Dit is baie belangrik. Toe Elisabeth 6 maanden swanger was, het God die engel Gabriel na Nazareth, die dorp in Galilea gestuur, na een jong meisie met die naam Maria. Sy was verloof aan een man met die naam Josef, een afstammeling van koning David. So God kies haar, en dan praat die engel in vers 28, Gabriel het aan haar verskyn en gesê, ek groet jou, geseende vrou. En daar die woord, geseende vrou, kan ook beteken dat sy die goeie guns van God op daardie stadium in haar lewe geniet. Die Here is met jou. Wat een stelling. Verward en ontsteld het Maria gewonder wat die engelse begroeting kon beteken. Moet nie bang wees nie, Maria, die engel gesê, want God het besluit om jou te sien. Jy sal swanger word en een sien hee en jy moet hom Jesus noem. Baie belangrik wanneer ek en jy hierdie gedeelte lees en ons hoor die woordkie Jesus, dan moet ek vandag vir jou sê, dit is nie die woordkie wat Maria gehoor het nie. Hier is die Latijnse weergawe van die woordkie Joshua, Josia, of hulle het nie die J uitgesprek in die Hebreeus nie, en dan het hulle gesê Yeshua, Yeshua, as ek het so kan uitdruk. En wanneer sy nou die engel hoor, dan hoor sy die naam Yeshua. Jy moet hom Yeshua noem. En dit het dadelijk by haar in haar geheue herinnerings opgeroep, maar ek gaan later daarna toe terugkom. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Dis nou Jesus. En die Here God sal hom die troon van sy voorvader David gee. Hy sal vir ewig oor Israel regeer en aan sy koningsheerskappy sal daar nooit 'n einde kom nie. En dan gaan ons oor na die Matteus evangelie. Onthou, ons is besig met die Kersverhaal. En dan gaan ons van hierdie Maria gebeurtenis in die Lukas evangelie, gaan ons dan oor na die Maria, ach, na die Josef gedeelte in die Matteus evangelie, wanneer hy sy evangelie skrywe. En dis hoe Matteus sy evangelie begin, sy verhaalkie rondom die geboorte van Jesus. Matteus 1 vers 18, dit is hoe Jesus gebore is. Dit is hoe Jesus Christus gebore is. Maria sy ma was verloof aan Josef. Nog voordat hulle getroud is, en hulle intiem verkeer het, het het gebleik dat sy verwagting was deur die Heilige Gees. Daardie, dat dit het gebleik dat sy verwagting was, was as het ware mense, of sy het begin achterkom, dat iets in haar lichaam is nie meer dieselfde nie. En mense het waarskynlik begin achterkom, dat iets begin wys by Maria. En sy was eindelijk in 'n verleentheid, want sy het nie geweet met wie en hoe moet sy oor praat, dit wat met haar gebeur het nie. En daarom fokus Matteus nou op Josef. En dan sê hy, Josef, wat verloofde, was in 'n dilemma. Dilemma beteken, maak nie saak wat ek kant toe jy gaan nie, daar is amper nie vir jou uitkomst nie. Aan die een kant was hy 'n wetsgehoorsame man. Met ander woorde, die feit dat sy verloofde nou swanger geraak het, het hom wetsgewys uit 'n baie slegte plek geplaas. Aan die ander kant wou hy haar die openbare skande spaar. Daarom het hy hom voorgeneem om die verloving privaat te verbreek. Wat in daai tyd kon gebeur, en wat hy alle reg gehad het om te doen.
Met hierdie ding in gedagte het hy in die slaap geraak. Daarop verskyn 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef en sê vir hom, moenie huiwer om voort te gaan met jou huwelik met Maria nie. Die kindjie wat sy dra is verwek deur Heilige Gees. Sy sal aan 'n seun geboorte gee en jy moet hom Jesus noem. Yeshua. Hy hoor precies daai woord en wanneer hy daai woord hoor, dan beteken dit verlosser. En hy dink aan Yeshua van die geskiedenis wat vir Moses opgevolg het en wat die volk in die beloofde land ingelei het en wat op tale kere gesorg het vir die bevryding van die volk. Want toe die engel aangaan om nou wil hy vir hom die rede gee oor waarom hy nou hierdie seun van hom Yeshua moet noem. Wil Josef as het ware vir die engel sê, dink ek maar net in my hart, ag, dis nie nodig nie, ons weet precies waaroor hierdie verlossing gaan. Net soos dat Yeshua die volk verlos het en bevry het, en vir hulle die verlossing bewerkstellig het, so gaan hy nou 'n Messias gebore word, en hierdie Messias gaan precies dieselfde doen, want sy naam is dieselfde Yeshua, en hy gaan ook kom om ons volk te verlos van die Romeinse onderdrukking en van die Romeinse keizer en daar gaan vir ons een stuk bevrijding aankom. En dan praat die engel met Josef en sê, want hy is as sy volk van hulle sondes, ja, sê Josef, natuurlijk sal hy hulle kom verlos. Maar as het oor sondes gaan, ek denk hy was een bykie oorblif, dan sê hy, ons het net so paar kilometer hiervanaf het ons een prachtige gebouw waarin mense kan gaan en offers kan bring vir hulle sondes, en ja, dit is een hele ritueel wat hulle kan volg, om daarvan ontslae te raak. So, hierdie feit dat Jesus daarvoor gekom het, sê die engel nou vir Josef, dit gaan nie oor die bevryding van die mense van die Romeinse juk nie, maar dit gaan oor dit wat die mense die nodigste het, en dit is om bevryding te kry van hulle sondes. En ek wil sommer net vandag hier een kantlyn aantekening maak, om te sê, wanneer ons praat oor die agenda rondom Jesus, en wanneer ons praat rondom die boksie waarin ons deur Jesus sit, dan is die agenda in die boksie waarin die wereld vandag vir Jesus wil sit, is hier die good God wat ons nie die hele tyd moet bless, en wat ons nie die hele tyd moet goeie goed doen, wanneer ons hom nou tevrede stel. Dis glad nie so nie. Op sy agenda was een ding, die Seun van God, wat in hierdie wereld toegekom het, wat die naam Jesus het, wat verlosser beteken, en wat gekom het vir die verlossing van mense uit hulle sondes. Dit is waarvoor hy gekom het. Toe Josef wakker word, het hy gemaak soos die engel van die Here hom beveel het. Hy het natuurlijk, denk ek nie, eintlik 'n ander opsie gehad nie, want as 'n engel aan jou verskyn het, dan doen jy wat hy van jou vra. Hy het toe van Maria as vrou by hom in die huis geneem, maar hy het nie intiem met haar verkeer, totdat haar seun gebore is nie. En hy het nou hierdie seun van hom, Yeshua of Jesus, genoem. As kyk die Maria weergawe by Lukas, as kyk die Josef weergawe by Matteus, en dan nou terug na Lukas. Lukas 2 vers 1 tot 7, hierdie amazing ding gebeur, en dit is dat keizer Augustus luister na sy raadgevers, en dat hy 'n bevel uitvaardig, dat daar een sensus gedoen moet word, die hele Romeinse ryk deur, en dat jy moet gaan naar die dorpie waar jy gebore is, die dorpie van jou herkomst. En dit gebeur so dat die woord profeties, dat Jesus gebore sal word in Bethlehem, word eindelijk waar deur 'n Romeinse keizer, wat binnen die wil van God in besluit, sonder dat hy dit weet. Gedurende daardie tyd die Romeinse keizer Augustus 'n bevel uitgevaardig dat 'n sensus deur die hele Romeinse ryk gehou moes word. Dit was die eerste sensus wat gehou is toe Sirenius goewerneur van Sirië was. Almal het teruggegaan na hulle eie dorpe om vir die sensus te registreer. En omdat Josef 'n afstammeling van koning David was, moes hy vanaf die dorp Nasaret in Galilea na Judea gaan, na Bethlehem, David se tuisdorp. Hy het sy verloofde Maria wat swanger was saamgeneem om te gaan registreer. Ek dink ons prentjie wat ons in ons gedagtes het van hierdie gebeurtenis wat beskrywe word in die Lukas verhaal, is dat Josef stap so voor 'n donkie en Maria sit op die donkie so skynsbene en hier stap die paartjie nou af na Bethlehem toe, daar van Nasaret af, en dat is geen Bybelvers wat dit vir ons beskryf en sê dat dit so gebeur het, en dit moes 'n baie lang en 'n moeisame tog gewees het, want Maria was al ver swanger op hierdie stadium, maar dit kon wonderlik so gebeur het, dit kon rarig so gebeur het, dat sy op 'n donkie gesit het, en dat sy so gery het. Ons weet het net nie, dit is maar hoe ons dit vandag sien,
en beleef. En terwijl hulle daar was in Bethlehem, het die tyd aangebreek dat haar kind gebore moes word. Sy het geboorte gegee aan haar eerste kind, een seun, Jesus. Sy het hom in doeke toegedraai en hom in een krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Dit het sy gedoen, juist omdat hulle op so'n plek vir die Here Jesus moes ontvang in sy lewe. En dan gaan Lukas aan met sy verhaal. Lukas 2 vers 8. Daar die nacht was daar skaapwachters, wat in die veld buiten die dorp hulle skape opgepas het. Skielik het die engel van die Here aan hulle verskyn. En ek het al baie gewonder, hoekom skaapwachters? Hoekom het die engel nie besluit om aan 'n ander groep mense te verskyn? Maar ons weet nie regtig, en ons sal sekerlik nooit weet nie, maar van skaapwachters weet ons ten minste, dat hulle eintlik gesien was deur die res van die Jode as onrein, omdat hulle heeltyd in agter skape moes aanloop en natuurlik en goed getrap het, en het hulle nie toegelaat is om op die tempelterrein te kom nie. Hulle was eintlik so 'n bietjie van die uitgeworpenes, en is asof die verlossingsboodskap van die Jode maar so half bietjie by hulle verby gegaan het, en hulle nie gedink het dat het vir hulle was nie. En nou verskyn daar 'n engel van die Here juist aan hierdie groep mense, om die inklusiviteit van dit wat Jesus kom doen het, net vir ons hierdeur te demonstreer. Hierdie engel het in 'n glans in hulle verskyn. Hulle het vreeslik bang geword. 'N Mens kan maar dink, hoekom is jy bang nie, want as God praat, en hy kom aan die praat, dan het die Jode gebewe, en daarom was hulle maar bang. Maar die engel het hulle gerusgestel en gesê, moenie bang wees nie, ek bring vir julle goeie nuus, wat groot blydskap vir almal inhou. Die verlosser, ja die Messias, die Here, is vannag in Bethlehem, die tuisdorp van Dawid, gebore. Ja, die verlosser, dis Jesus, die Messias, die gesalfde van die Here, is vandag in Bethlehem, die tuisdorp van Dawid, gebore. En dit is hoe julle hom sal herken. Julle sal 'n kindjie vind wat in 'n krib lê en in doeke toegedraai is. En skielik was daar saam met hierdie engel 'n menigte skare, 'n menigte ander engele, 'n leerskare die hemel wat God prys en sê: "Eer aan God in die hoogste hemel, vrede op aarde vir almal in wie hy welbehaag het." Toe die engele teruggegaan na die hemel, toe sê die skaapwagters vir mekaar: "Kom ons gaan na Bethlehem om te sien wat 'n wonderlike dinge gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het." So gaan Lukas voort, en elke een van hierdie vier evangelies beskryf hierdie gebeurtenis, want iets het gebeur. En daardie iets wat gebeur het, is dat God na die wêreld toe gekom het in die vorm van 'n baba. En hulle het elkeen hulle fokus, hulle het elkeen die inhoud van hierdie koms van die geboorte van ons Here Jesus Christus op hulle manier vertolk en beskrywe en vir ons vertel. Maar hierdie story van die geboorte en die koms van ons Here Jesus is eeue heen deur mense bewaar, oorvertel, met mekaar gedeel. Mense was bereid om te sterf daarvoor. Mense het geglo en gevat as die waarheid, en niemand het ooit daarin getwyfel nie, maar net die Jode het dit wat die Christene geglo het rondom die geboorte van Jesus geweldig aangeval. Vers 16. Hulle het toe na die dorp toe gehardloop en van Maria en Josef gekry, en die kindjie wat in die krib lê, toe die skaapwagters vir almal gaan vertel wat gebeur het, en wat die engel vir hulle oor die kindjie gesê het. Almal wat die skaapwagters se verhaal gehoor het, was verbaas. Maar, dan kry mens hierdie ongelooflike versie in Lukas die evangelie. Maria het al hierdie dinge gehoor. Sy het dit stilweg in haar hart bewaar en dikwels daaroor nagedink. 'N Mens kan nie dink wat het deur, ek weet nie, mens kan dink nie wat het deur Maria se lewe gegaan nie. Die geboorte, die swangerskap, die ontwikkeling van die baba, met wie moet sy praat, wie gaan haar en Josef glo, wat gaan hulle glo? Ek dink sy het haar uiterste best gedoen om hierdie kindjie groot te maak, so normaal as moontlik. Daar's bitter min in die Bybel oor die groot word van die Here Jesus, baie buite Bybels literatuur, maar dit is nie in die Bybel opgeneem nie. Ek dink 33 jaar later is dit dieselfde Maria wat die oudste seun van haar sien hang in 'n kruis, en waar hy sterf vir die sondes van hierdie wêreld, waar hy sterf met die waarmaking van die boodskap van die engel aan haar en aan Josef en aan die skaapwagters, dat hy die verlosser is van die wêreld, dat hy mense verlos van hulle sonde, Yeshua, dis waarvoor hy sal kom, en dat hy ook haar eie persoonlike verlosser geword het in haar lewe.
Ek dink as ons na hierdie klompie kersverhale kyk en ons kyk hoe dat die evangelies het beskrywe, dan moet ons vir mekaar sê, iets het werklik gebeur. Iets het werklik gebeur. En is daar die iets wat werklik gebeur het, wat vanuit die Bybelse bladsye na my en jou toe oorkom op 'n baie persoonlike manier. Daar die iets wat gebeur het, kan ons gesamentlik herdenk, maar ons moet elkeen individueel persoonlik antwoord op daardie iets wat gebeur het toe God mens geword het in die vorm van 'n baba. Ek dink Johannes aan die einde van sy lewe, toe hy so terugkyk en hy tel die pen op en hy begin om sy evangelie te skrywe. En hy dink terug aan hierdie gebeurtenis en hy dink terug aan alles wat hy beleef en ervaar het saam met Jesus. Die leringe, die voetstappe, Petrus het op die water misloop en toe sink hy, hoe hy teen Jesus se bors gelê het, hoe dat Jesus gevange geneem is, gekruisig is, opgestaan het, hoe hy na die graf toe gegaan het en ingekyk het en gesien het dat Jesus nie daar was nie. Ek dink toe hy in sy pen in sy hand vat, hoe sit hy en wonder, maar hoe kan ek dit wat daar gebeur het, die beste opsom? Hoe kan ek dit op 'n manier beskryf, wat precies sal raakvat wat daar gebeur het in Kersfees rondom die geboorte van Jesus. En dan vat hy sy pen onder leiding van Heilige Gees, skryf hy hierdie vers, wat sekerlik een van die mees bekende en mees geleerde verse in die Bybel is, mees gememoriseerde vers in die Bybel is, in tale, wat hy op daai stadium mees geken het nie, volke wat nog nie eens ontdek was nie, dwars oor die wêreld vandag, is dit sekerlik die mees bekendste vers in die Bybel rondom wie en wat Kersfees is. En dit kry ons in Johannes 3 vers 16. God het die mensdom so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, elkeen beteken jy en jy en jy en jy, elke ene persoonlik, wat in hom glo, nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Dit is Kersfees. Dit is in 'n netedop die beste manier waarop enige evangelie skrywer sekerlik vir ons hierdie Kersverhaal kon opsom en vir ons kon beskrywe, dat ons presies weet wat is die betekenis van die koms van Jesus. En nie net glo in wat daar gebeur het nie, maar ook glo in hom wat gekom het. Want so lief het God die mensdom gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elke ene individueel, persoonlik, wat in hom glo, nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En dan skryf hy vers 17 by, wat nie so bekend is nie, maar wat toch nooit losgelees kan word van vers 16 nie. God het immers nie die seun na die mense wêreld toe gestuur om die mense te veroordeel nie. Johannes kyk terug op sy lewe. Hy dink aan wat Jesus gedoen het, hy dink aan hoe Jesus opgetree het, hy dink aan dit wat die inhoud was van Jesus se lering, sy lewe, sy boodskap, dan sê hy, God het immers die seun van die mens na die mense wêreld gestuur, nie om die mense te veroordeel nie, maar sodat die mense deur hom gered kan word. Nie om die mense te veroordeel nie, maar sodat die mense deur hom gered kan word. Ons moet nooit vers 16 en 17 loslees van mekaar nie. Vers 16 en 17 van Johannes 3 kom gee vir ons in 'n netedop Kersfees. Kom gee vir ons in 'n netedop presies hoekom en waarom ons Jesus kry, wat na hierdie wêreld gekom het, op hierdie besondere manier, wat ons in hierdie tyd herdenk. Die engel was reg, teenoor Maria, teenoor Josef, teenoor herders. God stuur 'n verlosser na hierdie wêreld, om hierdie wêreld te red. Van wat? Om hierdie wêreld te red van hulle sondes. Dis die belangrike, dis die agenda van God, dis die agenda van Jesus, dis die agenda van Heilige Gees, om mense te red van hulle sonde, sodat hulle weer in 'n versoende verhouding met God kan staan. So die engel was reg, God stuur 'n verlosser na hierdie wêreld, om hierdie wêreld te red
en niet om hierdie wereld te veroordeel nie. En dit is die goeie nuus van Kersfees. Mag jij als individu, mag jullie als gezin, mag jullie hoe groot of hoe klein die groep ook al mag wees, hierdie jaar, binnen een paar dagen, wanneer ons Kersfees vier, een besondere ervaring hee, een besondere belevenis hee, een besondere verstaan hee, van Johannes 3 vers 16 en 17, wat voor ons beskryf en sê, dit is Kersfees. Ek hoop dat jy vandag heerlik en lekker saam met my gereis het, deur hierdie Kersverhale. Amen. Ons Vader, baie dankie dat ons in hierdie tyd Kersfees kan vier, dat ons kan gereed maak vir 'n wonderlike dag, waarop ons 'n wonderlike inhoud kan vier, die koms van die Seun van God na hierdie wêreld om mense te red, nie te veroordeel nie, maar te red van hulle sonde. Ons eer U, ons prys U, ons dank U in Jesus se naam. Amen. Mag jy sy liefde en sy genade en sy teenwoordigheid op 'n wonderlike manier in jou lewe ervaar en beleef. Amen. Dankie dat jy in hierdie tyd ook nou die Here kan dien met jou dankoffer. En ek weet, dis Kersfees en dis 'n feestelike maand en dit maak juist vir ons die deur oop om my dankbaarheid uit sommer net 'n dankoffer te kan gee. En dankie dat jy dit doen. Dankie dat jy in so 'n verhouding met ons Hemelse Vader staan dat jy weet dat hy ons voorsiener is en dat ons nie kan lewe sonder die voorsiening wat hy vir ons gee nie. Net so ook die gemeente. En God voorsien in die gemeente deur dat hy aan ons as individue voorsien en dan gee ons van dit wat hy vir ons voorsien weer terug vir hom, dat hy dit kan gebruik in sy koninkryk. Baie, baie dankie en seën vir julle in hierdie tyd wat voorlê. Ek wil julle ook herinner om in te skryf vir ons Bybelskool, Veritas Bybelskool, waar ons uitgaan, uit ons pad uitgaan, om die Bybel vir jou te verduidelik en dat jy die Bybel op 'n wonderlike nuwe manier gaan ontdek en verstaan. Dit is al boek wat ons gebruik. Ons gebruik nie eens ander boeke nie, ons gebruik hierdie boek. En ons reis saam met jou deur hierdie verskillende literatuursoorte in die Bybel oor 'n tydperk van 4 jaar. So ek wil jou uitnooi, volgende jaar wil ek graag weer begin met 'n eerstejaarsgroep en ek wil jou uitnooi om ons kerkkantoor te kontak, te skakel, die nodige inligting te kry en in te skryf en saam te reis die volgende paar jaar. Dan herontdek jy en ontdek jy opnuut die wonder van God se woord. Groet jou in Jesus se naam.